bring baie introspeksie in ons lewens in. Hoe het die reeks en ons dit gaan oor triggers en dit wat in ons lewens getrigger word bepaal baie keer hoe ons optredes is. En ons het na gekyk na liefde en ons het gekyk na hoe kan ons by die ander ene geluk. En nou vandag gaan ons 'n bietjie begin en nou 'n bietjie krap. En dan volgende week gaan ons weer 'n bietjie nog verder krap. So ons gaan vandag praat oor woede. En die teksvers wat ek jou wil hê dat jy saam met my lees is Filippense 4:31. Wat sê alle bitterheid en woede en toorn. Sê dat jy nie toorn nie, toorn. Ek jy agterkom is dis goed wat saam funksioneer. Hierdie drie. En geskree. So daar's 'n vierde een. En lastering moet van julle verwyder word saam met alle boosheid. OK. Dis nog ons mond vol, né? Nou, wie van julle is nou baie eerlik, het nie woede nie. As iets altyd iets voorkom, ons kwaad is en 'n grap. Jy weet ons sukkel met woede. Ons is kwaad vir die wêreld. Ons is kwaad vir my man of my vrou. Ons is kwaad vir my baas. Ons is kwaad vir die regering. Ons is kwaad vir die taksies. Ons is kwaad vir die ou op die pad. Ons is kwaad vir alles. En dis daai een wat ons baie keer mis oor waaroor ons kwaad is. Ons is kwaad vir onsself. Ons wil dit nie erken nie. En baie keer wanneer ons kwaad is vir onsself, speel ons die blame game. Ons wil alles die skuld gee behalwe vir my. Maar eintlik is ek kwaad vir myself. Nou, ek het 'n definisie vir jou gebring. Wat eenhou 'n professor Walter Maar sê oor woede. En dan gaan ons kyk oor 'n ander woorde ook wat sê oor wat is woede. Nou hierdie professor Walter Maar sê dat woede is 'n intense emosionele toestand. Met ander woorde, dit is 'n reaksie op 'n waarnemende provokasie. Nou wat provokasie? Weet dit wat beteken provokasie? Weet jy wat provokasie? Mense het dit aanvaar. Provok is 'n manier van is 'n denke. Dis 'n stoom van of bedreiging. Is waarop woede reageer. Nou sê die professor verder, hy sê woede is 'n reaksie. Hier is 'n baie eindaene. Woede is 'n reaksie van die eie ek word beïnvloed. Of deur sekerheid, deur bedreiging of opvoeding. Nou ander boek sê wat is woede? Hy sê dit is inordinate uncontrolled. So woede is nie iets goeds vir ons nie. Dit is skadelik vir jou om heeltyd woedend te wees, maar baie van ons loop met hierdie woede in ons lewens. En wanneer dit getrigger word, jy weet, mense het hierdie geneigtheid om te sê bly aan my goeie kant. En as jy my slegte kant sien, jy wil hom nie sien nie. Maar baie keer loop ons met hierdie goeie en dan word hierdie slegte getrigger. Wat nie veronderstel is om getrigger te word nie. So, het jy woede in jou lewe? Het jy ooit gedink waar vandaan kom hierdie woede wat ek elke dag saam met my dra? Wat my so maklik laat opvlam.
vir enige iets wat op my pad kom. Wat baie keer voete burn jou buite kom, buite jou beheer. Wanneer jy woedend is, is jy heeltemal buite beheer. En het jy nie die situasie onder beheer. Die ou wat eers kwaad word, is die ou wat vermoed. So daarom is woede nie 'n goeie ding nie. Dis hoekom Paulus in 'n skryf van die kerk van Efesië, hy sê, raak ontslae van bitterheid. Bitterheid is die wortel wat uitspruit uit woede uit. As jy nie werk met jou woede nie, word jy bitter. Het jy al verbitterde mense gesien? Hulle is siek. En nie net siek hier binne nie, daai bitterheid maak dat jou liggaam siek word. Jy word so jy trek met al hierdie bitterheid. Dit is so 'n jaggie storie. Daarom, haak ontslae daarvan. Moenie kwaad word nie. Maar ons word kwaad. Jesus het dan kwaad word. Maar hanteer ek my kwaadheid? Laat ek dit toe dat my kwaadheid, nie net Muska sê dit altyd vir my, veral met die taxi's op die pad. Dan sê sy, hoekom word jy kwaad vir hulle? Hy hoor tog nie vir jou nie. Ek moet jou hoor. En dan maak jy my dag ongelukkig, omdat jy vir daai ou kwaad is en hy waai nie oor jou nie. Ja, ons neem maar die kwaad van jou. So, wat die ding is, ons word kwaad. Maar die Bybel sê ook, moenie sondig van jy kwaad word. Moenie gaan slaap wanneer die son afgaan, val as jy nie gekoud is. Moenie laat die son sak en kwaad gaan slaap. Maar dit maak jy siek. Goeie, ek het dit al getoer met my risikaal. Want ons nie die ding uitgepaard het nie, maar jy sê, maar ek is doof, en ek draai op, en ek wil sê, ek wil slaap, maar as ek op en wakker word, dan is dinge nie lekker nie. So, moet nie geskwaad slaap nie, dit beïnvloed jou. Ding is, hoe hanteer ek dit? Daai drie goed wat ons afgelope tyd gehad, en dit is nie om te herhaal nie, dit is dat ons werklik waar introspeksie doen. En die eerste een is, hoekom word ek? Het jy al gedink, hoekom word ek elke keer so kwaad? Het ek nie, wat is die bron wat veroorsaak dat ek kwaad word? Is dit seer? Is dit teleurstelling? Of is dit dalk gevaar wat jy jouself die hele tyd insit? Dat jy die hele tyd in 'n gevaarlike situasie is, dat jy kwaad word? Want jy weet nie hoe om te hanteer nie, en jy moet aksie om jouself te probeer beskerm is om kwaad te word. So jy gaan nooit van jou woede ontslae raak as jy nie van hierdie bron ontslae raak. So kom uit by die punt van hoekom jy kwaad word. Deel daarmee. Wanneer word ek kwaad? Is dit wanneer ek, jy weet, ons het so grappie gehad, toe ek geswaad het, en as hy professor of dokter ingekom het en hy beswaad gelyk, dan het ons gesê, hy het met die verkeer voet in die bed het geklim. My girl, jouself so gemonitor dat jy net mislik opstaan op een of ander rede, dan is jou hele dag bevoeting. En niemand moet voor jou kom nie, want jy raak sommer kwaad vir hulle. En ek het al myself vir jou monitor, jy weet ek deel my baie, en ek weet ek kom op die kamera. Maar as ek nie 'n goeie nag het met goeie slaap is ek bevoeting die volgende dag. Veral as ek kat of ek dink my in die nag en pla, en ek moet opstaan en wat ook al, en dit onderbreek, maar ek is bevoed uit dan volgende dag. So, wanneer word jy kwaad? Is dit wanneer jy so, of wanneer jy moet werk, of by die werk is, en jy haat hy werk, en net even my skeef kyk hier. Of jy vrou vraag vir jou om winkel toe te gaan om brood te koop. En jy wil dit nie doen nie, want
want die storm is besig om dalk net te wen. So ek moet kyk wanneer ek kwaad word. Wat die trigger is wat my maak dat ek kwaad word. En ek moet daarmee deel. Dan, waar word ek kwaad? Is dit by sekere plekke waar ek myself bevind, soos by skool, by die werk? Ja, het jy geweet, ouers raak verskriklik kwaad by die skool. Wat baie gedinge gebeur rondom hulle kinders en hulle wil hulle kinders beskerm ensovoorts en dan raak hulle opstandig. Wanneer jy baas kom en hy sê jy gaan nie 'n verhoging kry nie. Word jy kwaad? Of jy kom by die huis en mamma het nie vir jou die gekookte bord kos gekook soos wat jy gehoop het nie. Goed, dan bly papa se pad, hy gee net van die koerant dat hy net rustig raak. Want hy kan net sy badjok vandaan toe. Is dit by familie? Sekere familie waarvan jy nie hou nie. En as hulle enigiets sê of doen, dan is jy op vreemd. Dadelik word jy geïgnite. Is dit die pad? Ek praat met myself. Net nie op die pad kom nie, want as hy taxi kom of so, en dan is jy. Nee, daar gaat jy. Of moet net nie laat die rij lang is en check is nie, want net een tol werk gewoonlik en check is. En allemaal koop die toiletpapier nou op. En dan raak ek kwaad, want die rij is nie, beweeg nie vinnig genoeg na my sin nie. Hoekom is dit die issue? Is dit issue, want God het ons geroep om 'n voorbeeld vir ander mense te wees, om ons emosies en ons gedrag te beheer en te monitor sodat ander mense lus kan kry om die Here te wil dien. Daarom wil ek afskeid met hierdie. Hoe hanteer ek dit? Ek hanteer die bron van my woede. Is dit seker vrees gevaar of teleurstelling? So ek moet gaan na die bron toe en ek moet die Here vra om die bron wat veroorsaak dat ek heeltyd woedend is weg te vat uit my lewe uit. So dat ek bevry kan wees. Vry kan wees van al die slegte emosies in my lewe. Dan kom en beheer my God. Jy geweet, miskien het jy dit vergeet, een van die vrugte van die gees is selfbeheersing. So ja, ek het nie selfbeheersing oor my emosies om kwaad te word. As dit nou liefde is, ja, hou vir. Maar woede, wat mense die my optree, seer maak. Dalk die my woorde wat ek sê, mense afkraak. Heer, beheer my emosies van woede, die vrug van die gees, so dat Christus die my kan skryf. Dan een laaste een wat jy gemis het, wat die professor gesê, wat my hart getref het, ook die boodskap uitgespring het. Jesus sê, kruisig jouself daagliks. Wat beteken kruisig? Jouself. Want hy sê, het jy gehoor wat hy gesê, die professor sê, dis een reaksie van die eie ek wat beïnvloed word. So, as ek daarmee wil deel, moet jy dit nie oor jou gaan nie, kom oor jouself. Wees die minste. En laat Christus Jesus in jou lewe. Maar jy sê in ons era waar ons leef, sorry, dit is hoekom hierdie land so lyk so dat lyk en die paaie lyk so lyk en die stelsel so lyk, want elke ou is vir homself. Ek het eerste reg om intrek deur in hierdie, want
Ek is ouer as jy of ek is mooier as jy of ek is ryker as jy. My kar is beter as jy, so daar kan ek eers ry oor 'n stopstraat al het jy eers gestop. Want ek is belangriker as jy. Dis hoe ons is. En vandag se tyd. Maar dit net hoe is dit? Jy weet, hier weer. Toe ry ons op die pad en ja, die pad is nou ons my challenge. En die verandering wat daar plaasgevind het in die paai net omdat 'n speedkop daar was. Almal mooi gery. Almal het agter mekaar gery. Almal het gesubmit met mekaar. Hoekom kan dit nie gebeur as ons nie hoef dopgehou te word nie, maar net deur wie ons is. Om mekaar te onderwerp en anders sal beter werk vir ons lewens. Omdat ek my elke dag prys. As ons dit net lees in die kerk kan doen nie. Hoe kan ons verwag van mense daar buite? Daarom, Here, hier is ek. Dit wat sleg is, dit wat bad is, kruis dit. Sodat die goed van God in my lewe kan kom. Haal die woede uit my lewe. Haal die bitterheid uit my lewe. Haal die geskree uit. Sodat Christus deur my kan skyn. En ek 'n voorbeeld kan wees vir die wêreld. Ek is nie geroep om vir myself te wees nie, maar ek is geroep sodat die wêreld Christus in my lewe kan sien. So all thy takers. Ja, baie dankie vir die liefde, die genade oor ons lewe. Here, met al hierdie emosie, negatiewe emosie wat ons baie keer so op, ons bloeddruk so opjaag, bid ek vir Here dat U ons sal help. Bring ons by die bron van goed wat ons negatief beïnvloed, sodat dit verwyder kan word, verander kan word. Bid ek, Here, dat U ons sal wys waar ons moet verander. Genees waar ons seer het. Bid ek vandag, Here, dat U ons sal help om werklik waar die voorbeeld van Christus vir die wêreld te wees. Dat Jesus oor ons lewens heers. Dankie, Here.